Goeiedag en welkom bij Wie is ik? Mijn naam is Lise Swart en mijn gast vandaag is klinische zielkundige van SA Center for Mental Health in Stellenbosch, Louis Averbach. En ons gaan vandaag oor baie ernstige onderwerp praat en dit is seksuele mishandeling. En ek wil amper sê, kom ons maak het algemeen, Louis, dus een mishandeling in een persoonse kinderjare en hoe het deur trek naar die volwassene. Want Louis sien nie kinders nie. Hy is nie sielkundige vir kindertherapie nie, maar jy werk toch met volwassenes wat deur hierdie trauma is. En ek denk vir terminologie, om seker te maak ons allemaal op dieselfde bladsy, kan jy vir ons nie definieer wat is seksuele mishandeling of mishandeling? Ja, of molestering, of wat er woord jy wil ook al wil hê, of misbruik, nee. En dit sal gedefinieer word as enige seksuele contact met een minderjarige. As ons nou van kinders praat, en ons praat van minderjariges, dan praat ons van kinders min of meer onder 16. Want die wet skryf voor dat kinders onder 16 kan nie self besluit maak oor hulle seksuele contact met ander mense nie. Nee? So waar volwassene dan met een kind seksueel in interaksie is, onder 16, en dan praat ons maar basis van seksuele molestering of mishandeling of misbruik. En dit is dan vooral definieer ons dit, as ons kyk na jonger kinders, pubescente kinders, dan kyk ons na enige seksuele dade of contact of interaksie natuurlijk teen die kind se wil. En dit kan enige iets wees van fysische seksuele contact tot met blootstelling aan seksualiteit, seksualisering, kan mens dit ook noem, jy weet, pornografie, die woord grooming, seksuele voorbereiding om kinders seksueel bewust te maak, dit alles sal val onder seksuele misbruik of mishandeling. En nou dat jy dit sê, ek weet nie of jy nou daar gesien het, dat daar een artikel uitgekom het oor hoeveel kinders onder, ek weet nie, teen het ouderdom van 12 al pornografie gesien het in Suid-Afrika, en dat ons het, een epidemie of een pandemie op sy heel eie al klaar. Hier is generaties wat nou deurkom, wat nou groot word. En kom ons praat dan oor die effect daarvan. Wat effect, want meeste mense gaan sê, ach maar lê, kinders onthou nie goed nie. Hulle onthou maar net nie seker goed nie, so hoekom kan een kind nie nou maar die pornografie sien en ons wys het maar net nie weer vir hulle tot hulle volwasse is? Ja, dit is een simpel argument en dit werk nie so nie. Nee. Ons allemaal ken die ervaring van dit wat in ons verlede gebeurde, dinge wat sleg was vir ons, wat een invloed op ons het in ons volwasse lewe, of dit nou interpersoonlike probleme is met ander mense, of het een motorongeluk was, of dit een of ander gebeurtenis was. Dit werk nie so dat as iets verby is, dan is dit verby in ons ervaring nie. Dit is ongelukkig nie so nie. Ons herroep gebeure uit ons verlede uit, en traumatiese gebeure, dit wat nie vir ons lekker was nie, of dit wat teen ons sin was, of wat vir ons baie erge emotionele probleme veroorsaak het, speel gereeld weer af in ons volwasse lewe. So een van die oorblyfsels, om jou vraag te antwoord, van seksuele molestering van kinders, is gereeld en baie keer en baie meer as wat het nie is nie. Sielkundige trauma, emotionele skade, terugflitse, angstigheid wat veroorsaak daaroor word. Die legio probleme wat die dinge veroorsaak vir mense later in hulle lewe, probleme met verhoudings, seksuele verhoudings, selfbeeldprobleme, geweldige selfbeeldprobleme. En natuurlik die skade wat gedoen is. Nou ons moet onthou dat as jy kyk na 'n kind wat seksueel, kom ons sê, gemolesteer word op die ouderdom van 10 jaar oud, dan meer as nie gebeur dit dat die kind se sielkundige en persoonlike ontwikkeling aangetast word. So die kind word ouer, word 12, 14, 16, 18, word intellektueel ouer, word fisies ouer, word lewenservaring ouer, maar word nie seksueel ouer nie. Baie keer gebeur dit, mens, jy weet, iemand vries dan vas.
Zogenaamd, op die ouderdom van 10 seksueel. En dit is moeilijk om die gedrag te verstaan als mensen niet hierdie concept verstaan. Ja. Want mensen zal sê, man, jij staat nou 20 of 25. Dit het dan 10 jaar laatst met jou gebeur. Wat is jij zo angstig? Of wat freak jij zo uit? Maar eindelijk heb jij dan te doen met iemand wat seksueel 10 jaar oud is. Zoals jij als volwassene baie keer met iemand seksuele verhouding wil hebben, wat ook een volwassen is, maar waar dalk hier erge sielkundige trauma in termen van seksuele trauma is als kind, dan heb je eindelijk te doen in hierdie voorbeeld met iemand van 10 jaar oud. So jy wil eindelijk seks hê met iemand wat 10 jaar oud is. Want dis waar die persoon seksueel emotioneel baie keer is. Nie altyd nie, maar dit is baie keer so en veroorzaak geweldige spanning en trauma en angst by mense. Nou natuurlijk, die persoon weet dit nie. Nee. Die persoon gaan nie vir jou kan sê, ek het vastgehaak nie. Die persoon gaan ook nie vir jou kan sê dat ek het noodwendig trauma wat ek ervaar het en hier is iets wat nou met my gebeur nie. Ander goed, dit kom op ander maniere uit. Soos of, ek wil nou jy, ons moet so 'n paar voorbeelde noem wat mense kan verstaan. Ek denk nou aan, mense kan miskien ontwijkend wees, of jy kan miskien dit ervaar as angstig, of jy kan miskien ervaar intimacy as een vreesaanjaande ervaring. Ja, kinders wat slagoffers is van seksuele molestering as kinders, reageer gewoonlik die gedrag uit. As het baie jong kinders is, van 4, 5, 6 jaar oud, dan toon hulle ontoepaslike seksuele gedrag, want hulle het nou bewus geraak van die ding en lewe dit uit, doen snaakse goed, speel speletjies, maak opmerkings, ontoepaslik vir hulle ouderdom. Soos kinders ouder word dan, kan daar die patroon aanhou. So een van die effekte van seksuele molestering is dan ontoepaslike seksuele gedrag, waar jy heeltemal oorgeseksualiseer raak. Die ander kant daarvan is, en dit is meer algemeen, is waar enige iets wat met jou lichaam of met seksualiteit te doen het, word dan uitgeblok, vastgevries, en dit veroorzaak angst. Nee? En dit is dan ook wat die vastvriesing van seksuele ontwikkeling dan amper veroorzaak. Hierdie lei baie keer tot selfbeeldprobleme, depressie, posttraumatische stress, huweliksprobleme, verhoudingsprobleme, baie keer, ek sien dit nogal baie in praktijk, wat mense in hulle jong volwassen lewe ontmoet mekaar, hulle draag verlief, hulle trou, en gaandeweg kom hulle achter, maar hierso is 'n seksuele probleem. En na 10 of 15 of 20 jaar van getroude lewe sal die een partij dan van die ander een sê, hoorie, dit en dit is wat met my gebeur het. Ook maar half skaam, en eindelijk ook maar net om die ander persoon te laat verstaan hoekom dit so moeilik is. Maar mense sê nie sommer vir ander mense hierdie ding, hulle sê dit baie, baie, baie selde wat slagoffers van seksuele molestering as volwassen is, dit met ander mense deel, is skaam daaroor. En mense verstaan dat iemand skaam is, maar dit is my so snaaks, want het voel vir my, dit is asof hulle een deel saam met hulle dra, dat hulle dit hulle skuld was. Ja. Absoluut. En dit is vreemd, Louis, want enige, ek bedoel, ons wat nie daardeur is nie, voel vir my, ons is so half onmiddellik, maar jy moet jy was 'n kind. Tot jy daardeur. En deur die bank, en dit is een van die groot redes waarom, daar's baie seksuele molestering, en die statistiek wys dit ook, dat wêreldwyd, en ek dink by ons in Suid-Afrika is dit hoër, word meisies, omtrent 20% van meisies, is slagoffers van seksuele molestering en omtrent 8% van seuns. In Suid-Afrika is dit hoor. Daar is geen twyfel daaroor. En jy sien dit wêreldwyd. Hoekom word dit nie so aangemeld nie? Hoekom word die oortreders nie meer vasgevat nie? Want die kinders gaan nie vir mense sê nie. Dit is een ou bekende verhaal, ons allemaal ken dit. Jy bly stil, jy sê nie vir jou male nie en die kind bly stil. Want daar is daai onmiddellike gevoel van, maar ek het seker maar iets verkeerd gedoen. Ek verstaan nie wat het eindelijk hier gebeur nie, maar ek is mos deel hiervan. Ek kan nie het verdien, ja. Hulle gaan sê, ek was stout, ek gaan in die moeilikheid kom. Baie keer is ek ook nie heeltemal seker, maar is dit nou verkeerd, of dit voel dan nie reg nie, dit is verkeerd. So ek was deel van iets verkeerds gewees. En die skaamte wat daarby kom. Selfs as volwassen is, mense is nie geneig om hierdie in die open te bring nie, en wil verseker nie in 'n hof gaan staan
en vir almal die smerige detail vertel van wat daar aangegaan is. So mense voel maar altyd, daar's iets aan hulle, daar's iets aan my, dis hoekom dit met my gebeur het en nie met iemand anders nie. Het iets in my gesien wat gemaakt het, dat het na my toe gekom het en met my kom lol het. Dis ek, daar's iets aan my. En daai gevoel van die iets wat aan jou kleef, bly dan maar omtrent altyd by mense dwars deur hulle volwasse jare ook. Ok, nou, jy het nou iets gesê ook van, jy weet, jy mag nie vir jou ma sê en so, en dit is nog een aspek wat geweldige trauma wel veroorsaak. En dit is my, alles my Jan, is my erg, maar hierdie is my nogal particular, en dit is wanneer kinders wel vir een volwassene sê en niks word omtrent dit gedoen nie. Kan ons praat oor hoe die partij keer groter trauma kan veroorsaak? Ja, die cliché van die oupa of die stiefpa, wat dan natuurlijk nie altyd waar is nie, maar nogal baie keer waar is in seksuele molestering van minderjariges, want ons weet dat meestal die oortreders is bekend aan die kind, nee, dit is of familielede of vriende van familie ensovoorts ensovoorts. En baie keer in jy weet, mens vind dat in gevalle waar dit vriende van die ouers is, wat gereeld kom kuier, of dalk 'n oupa of iemand, dan weet die ouers dit nie. Jy weet, en hulle is geweldig geskok as hulle dit uitvind. Maar baie keer, sê maar so stiefpa, en ma trou nou weer, en baie keer weet ma eintlik dat dit gebeur. Hulle weet eintlik. Jy kan nie in 'n huis wees waar jy met 'n nuwe man getroud is, jaar in en jaar uit, die kinders word gemolesteer en jy weet dit nie eintlik nie. Sê nie dit geld vir almal nie, maar baie keer weet dit. Of die kind gaan na die ouers toe en sê, luister, oom dit het so en so gemaak, en dan sê, ag nee man, hy het my net gespeel. Of nee man, moet jou nie daan steer nie, of wat dit ook al is. Dit veroorsaak geweldige skade. Geweldige skade, want wat daar gebeur, is dat die kind leer dan, daar is niemand of niks vir my, na wat my kan help of ondervang nie. Ek kan niks doen nie, en net daar word jy 'n slagoffer, en word jy hulpeloos. Want jy kan niks doen nie, as jy 10 jaar oud is, jou ma of jou pa glo jou nie, of wil jou nie help nie, wat kan jy doen? Jy kan niks doen nie, dit is nie in jou verwysingsraamwerk om na die polisie toe te gaan, of na onderwysers of iemand anders toe te gaan, nie, dit is nie in jou verwysingsraamwerk nie. En daar leer jy dan, dat daar kan met jou gemaak word, en die lewe kan met jou maak wat hy wil, en jy kan niks daaraan doen nie. En dis 'n bron van depressie, as volwassene. Daar, en wat, depressie is maar eintlik die gevoel van dinge werk nie uit nie. Ek is alleen, dinge werk nie uit nie. Niemand verstaan my nie. Ja, en dis waar het begin. Louis, die benadering tot, ek maar per se, jy gaan toch nooit, dit kan uitvee uit jou geskiedenis uit nie, maar die benadering tot behandeling, want ons het nou soveel aspekte genoem van jy voel soos 'n slagoffer, jy voel dit was jou skuld, kan ons praat oor die, ek wil nie sê sukses nie, maar behandeling en hoe goed het werk en kan het mense baie beter dat voel, ek bedoel, is die navorsing ver genoeg daarmee? Ja, dit is gelukkig een aspek wat mens baie goed kan aanspreek en wêreldwyd nogal goed aangespreek word. As jy kyk na behandeling van seksuele trauma en dan kyk mens onder andere na trauma behandeling, mens kyk om weg te kom van die geheue en die herinneringe, as dit stresvol is en as daar posttrauma by betrokke is. Dis gerig op selfbeeld en veral die hele kwessie van slagofferskap en waar mense beheer lê in terme van jou waarde oor jouself. En dit is ook gerig op hoe mense interpersoonlik in situasies dan gaan optree, in verhoudings, in vriendskappe, oor die algemeen daai selfvertroue wat weg was. En mense kan regtig 'n baie ver pad loop en 'n baie suksesvolle pad loop om weg te kom van die effek van seksuele molestering af, definitief.
En Louis, die vrees, en ons toch verskrikkelijk baie slag op, wat die vrees het om dit weer te herleef. Dat hulle, dit is net makkelijker om dit liewerste net te onderdruk en net nie te denke aan nie. Ja, behandeling vir seksuele trauma is nie daarop gerig dat jy weer moet alles gaan herleef nie. Dis juist daarop gerig om weg te kom daarvan af. Nie op 'n ontkenningsmanier nie, maar as jy, kom ons neem 'n voorbeeld, met ons allemaal het daar al slechte goed in die lewe gebeur, in 'n mindere mate. Jy weet, ergens het jy as kind van 'n fiets afgeval en jou been seer gemaak. En jy onthou dit. Maar as jy daaraan dink en jy onthou dit, dan lok dit nie by jou 'n emosionele reaksie uit nie. Want die manier hoe jy dit onthou, is eintlik soos 'n ou vaal fotoetjie. Jy kan sien wat daar aangaan, maar jy is nie deel daarvan nie. Jy weet, dit is so, jy kan eintlik daaroor giggel. Jy kyk na die prentjie, sien, daar lê jy in die stof met jou fiets en jy huil dat die trane spat en jou bene seer. En jy wat na jouself kyk, giggel so 'n bietjie daaroor, want dit is eintlik nogal oulik en jy weet mos nou weet niks oorgekom eintlik. Ja, tuurlik. Maar die geheue van trauma is heeltemal anders. Dit is nie 'n ou vaal foto nie. Dit is 'n fliek waar jy binne-in is in vol kleur. En waar jy nie na jouself kyk nie, waar jy in die fliek is, jy is weer 10 jaar oud, en jy herleef dit weer. So groot deel van traumabehandeling is om weg te kom van hoe jy daardie ding ervaar. So ons wil na onsself kyk, ja. En ons wil vir onsself kan advies gee, maar van buite af soos 'n toeskouer. Nie soos die slagoffer waarin jy dan al vir 20 of 30 jaar is nie. So met ander woorde om neutraal na jou memory van iets ja. Te kyk. Ja. En ek wil nou, daar's baie mense wat voel ook dat hulle wil graag mense ondersteun, maar verhoudingsmaats wat dan in 'n situasie is en hulle is nie seker hoe om dit te hanteer nie, want natuurlik wil mens nie meer angs veroorsaak nie en jy wil nie meer depressie veroorsaak nie en jy wil ook nou nie 'n lyn oorkruis nie, maar dit is so 'n moeilike lyn as dit kom by 'n seksuele verhouding met jou verhoudingsmaat. Watter advies het jy wel vir die ondersteuning van die verhoudingsmaats in hierdie omstandighede as hulle nou hiervan weet? Dit gaan dieselfde wees as enige ander area wat vir verhoudingsmaats moeilikheid gee. Finansies, die kinders, wat ook al, die tandepaste. En in hierdie geval is dit dan ook 'n probleem wat die egpaar of die kappel of die verhoudingsmaats maar moet oplos. En weer eens die geluk van verhoudingsmaats se voortbestaan lê maar in hulle vermoë om die verhoudingsprobleme op te los. Waarvan hierdie dan een is, dit word die verhoudingsmaatse probleem. Nee. En daar is nie 10 stappe daarna toe nie, dit hang af van die persoon wat met die seksuele trauma sit. En baie keer moet verhoudingsmaats maar 'n lang pad hiermee loop. En mens moet ook onthou dat die lewe is nie ideaal nie, daar is nie oplossings vir alles nie, mens kan sekere goed beter maak. Maar baie keer moet jy dan, is die vraag maar, hoe gaan ons as verhoudingsmaat met hierdie trauma moet saamleef? Want dit het moeilikheid veroorsaak en ons gaan nie dit als kan oplos nie. Wat gaan ons doen? Ek wil nou voor ons afsluit, wil ek wel net, daar het al mense in die verlede geskryf en gesê dat hulle weet hulle is seksueel gemolesteer as 'n kind, of mishandel, of iets het gebeur. Hulle is baie bewus van wat gebeur het, maar hulle voel dit het geen effek op hulle lewe nie. Nou wil mens amper sê, kan dit waar wees? Natuurlik, ja, natuurlik kan dit waar wees. Okay, want ek is natuurlik bang mense lewe onder 'n illusie of iets. Ja. Daar is nie 'n outomatiese skakel tussen iets wat gebeur en trauma nie. Almal word nie getraumatiseer nie. Almal wat 'n motorongelukke was, sit nie met posttraumatiese stres nie. Dit hang geweldig af. En in terme van seksuele molestering hang dit geweldig af van wat gebeur het, hoe lank dit voortgehou het, wat die intensiteit daarvan was. Dit is so oor die algemeen dat jy weet, as daar net een incident was en is dalk net, ek wil nie die term ligte gevroetel gebruik nie, want dit klink asof dit nie, asof dit nou niks is nie, want dit is nie niks nie, maar teen herhaalde verkrachting. Dis 'n ander beleving, jy weet. En dit gaan oor die belewenis.
En als dit niet beleefd was, as drama nie, dan hoeft dit niet te wees nie. En baie keer sal mense sê, precies soos wat jy sê, man, ek onthou hierdie incident, en dit het gebeur. Maar dit, en ek onthou dit was eintlik my sleg, maar ach nee, wat het plaag my nie nou meer. En dan is ons blij daarover. Ek denk ook baie keer, behalwe net vir jou eie trauma hantering, denk ek ook baie keer, dit gaan ook afhang van juist die ouers wat iets gedoen het, om jou veilig te daar voel. Dat my kind het gaan sê, my mama, pap, weet oom en oom Piet het nou hier iets gedoen, en mama wat dan vir oom Piet uit die huis uitgooi. Ja, dan is die trauma gewoonlik minder complex, en al wat jy moet mee te doen het, is die incidente met oom Piet, en nie die absolute hartseer verhaal rondom dit, wat het veel, veel erger maak. En ek wil net seker maak, om het ons hier sê, ons sê nie, dat wanneer een persoon dit nie kan hanteer nie, dat hulle wel geweldig sukkel met die trauma, dat daar iets met hulle verkeerd is nie. Nee, seksuele molesteringse trauma as volwassenes is een baie algemeen, dit is amper te verwagte en wereldwijd sukkel mense van alle klasse en oortuigings en sosio-ekonomiese vlakke sukkel daarmee, want die trauma van seksuele molestering is oor die algemeen baie, baie erg en hoog op die traumaskaal. Ok, mense, hierdie bly natuurlijk allemaal individuele stories, allemaal het hulle eie individuele omstandighede, ons verstaan dit, maar hierdie is een geweldige groot probleem in Suid-Afrika. So, as jy enige vraag het, kan jy ons contact deur die webwerf, gaan na www.wieisek.co.za. Deel die gesprek, want ek denk baie mense het nodig om hierdie te hoor. Ons wil graag vooral teen die stigma dat volwassenes wat hiermee saamleef vir die hele lewe lang kan voel dat hulle hoef nie skaam te wees oor nie en hulle kan iets vir hulle eie geluk doen. Hoef hulle nie politie toe te gaan en sake te maak en so nie, daar is maniere hoe jy dit kan hanteer. Jy kan beheer vat, ja. Jy kan beheer vat, dit is baie mooi gesteld, dankie Louis. En ek dink juist wil ons hê, mense moet dit besef, dat dit is, die mag is by jou. So, deel asseblief die gesprek. En ja, ek sê baie dankie aan kliniese sielkundige, Louis Averbach, hy is by SI Center for Mental Health in Stellenbosch. Al sy besonderhede is saam hier by die video, indien jy hom wil kontak en meer weet van hom, so kyk gerust daar so. Dank en allemaal, tot volgende keer, en onthou, kyk mooi na jouself.